Spreuke 28 vers 13 sê: Hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat dit bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. Jy sien, onbelyde sonde blokkeer die blessings van God in ons lewens, my vriend. Ons kan nie voorspoedig wees as ons net eenvoudig ons sondes bedek nie. Ons moet ons sondes bely en vergifnis vra daarvoor. Dis die eerste stap. Die tweede stap is om weg te draai van daai sonde. Hierdie is die moeiliker ding om te doen en dit is waarmee die meeste mense sukkel. Ware belydenis is om 'n bitter berou te hê oor dit wat ons gedoen het, en ware berou is om jou lewe te verander. Terwyl God ons onvoorwaardelik liefhet en daai liefde is vir almal beskikbaar, net so is sy beloftes nie vir ons almal daar nie. Sy beloftes is nie gebaseer op wie hy is nie, maar op hoe ek en jy reageer op hom en op sy woord. Sy reaksie hang af van ons aksie. God kan nie ons rebelse ongehoorsaamheid seën nie, want dan gaan hy sy eie karakter ontken. 1 Johannes 1 vers 9 sê: As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sy sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Kom ons bely en draai weg van die goedjies wat nog nie in lyn is met sy woord en sy karakter nie. Kom ons maak ons oop vir sy blessings. Vader, baie dankie, Here, vir hierdie amazing woord wat vir ons wys hoe maak ons oop vir u seëninge. Here, help ons om weg te draai en klaar te maak met sonde in ons lewens. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.